Die bus ruk en een vrouw 6 maanden zwanger staan. Die hele leven ruk en ons allemaal wat niet wit is nie ontstaan. Zij staan voor 6, voor 7 mijl, zij staan. Ons allemaal staan. Staan meer als 6 en meer als 7 mijl. Staan voor hele leven en 8 zitplekken op. Maar zij moet staan. O God, uw hoogste proef is niet die vuur, maar die vernedering. Hoor ik die see sing, sing? Hoor ik die meeuwe sing? Nee, nee, ik hoor die vrijheid, ja, die vrijheid sing. Want ik zie weer in jou oe die verhaal. En ik soos jy verstaan mos hier die taal. Dit pijn sê jy, maar ons moet lief hè. Ons het lief. Adam Small is op 21 December 1936 geboren in die skilderachtige Bolandse dorp Wellington. Om Smallse Kaapse verse te begrijpen, die vermenging van die godsdienstige en politieke satire, moet die woorden van die groot Deense filosoof Søren Kierkegaard en die motto voor in sy Shibboleth dien als sleutel. With me is the Almighty, and he knows best how the blows must be dealt so that they are felt. So that laughter administered in fear and trembling may be the scourge. It is for that I am used. Laughter administered in fear and trembling. In 1973 skryf Small die poëzietekste by Chris Janssense foto's in Oos-West Thuisbes, District 6. Dit is later door Randall Wickham ook getoons het. Op die top van die mosk, op die top van sy voice, skree die slamse heilige, skree die man, op die top van die mosk, op die top van sy voors, skree die slamse heilige, skree die Daboekant, by Moravian Hill, preek die Christe, predikant, vir elke siel. Gewis, denk en sien, aan die Here Jesus, uitgekom om te red, Jan Rapen, sy maat. So laat ons jubel tot die laatste toe, en die kerk daar boekant by Moravian Hill. Go jubel die sol in die eerste straat, uitgekom te red, Jan Rap en sy maat. Oor aanklag en skuld in Kanna, vir die armoede en die verskrikking waarin die gesin in die stad moet lewe na die pa se dood op die plaas, antwoord Small. Almal het skuld. Daar is die reels in Kanaiko huis waar Makiet praat en sy sê, die Here se genade is maar hard kan, maar hy is daarom genadig ook. Ja. En kan
het een aanklag tegen hom so groot soos enig iemand anders in die stuk. Izzy en Gina, Toffie en Skoen, waarschijnlijk voel hulle self nie eers getref deur 'n aanklag nie. Skanna wat wel degelijk bewus is daarvan, dat daar een aanklag teen hom is. Maar Kiet, ek dink nie, maar Kiet het ooit gedink dat sy het nie eens gedink sy kry swaar nie. Tussen sy uittrede by die UWK in 2012 is daar in Smolse lewe 'n tydperk van stilte. Daar verskyn geen nuwe poësie of dramas van hom nie, en hy tree selfs nie in die openbaar op nie. George Steiner het die boek geskryf, wonderlike werk, The Language of Silence. Stilte self is taal. Dit kan gehoor word, en dit het 'n boodskap. In my geval was dit nie doelbewus nie. Ek was stil omdat ek op 'n keer, omdat daar genotisie van my werk geneem was onder apartheid nie. Rosalie het my oortuig dat ek myself in die voet skiet, en ek het maar weer beginne skryf. En ek skryf nou soos ek nog nie van tevore geskryf het nie. RSG op die Ligkunstefees 2016 bied na 'n lang stilte van Adam Small sy nuutste drama, Maria, Moeder van God. By die toekenning van die eredoktersgraad deur die Universiteit van Stellenbosch in 2015 wyk hy af van die program en lees 'n nuwe gedig voor wat vir Rosalie geskryf is. Afdeling van Saron en dis aan Rosalie opgedra. Rooi roos van die groen laagtes, wit lelie van die vallei. Blom van my hart is jy, mooier as tjinkerend cheese. Selfs smart en hartseer kan geen kilte bring vir my, want deur my nagte en dae luister, hoor ek 'n lied soos van tortelduwe of die engele vir jou, wat my dagbreek opwaas uit soet water van die vreugde en saans weer terugsak soeter as die oggend met wat dit in die sonskyn van die dag verbou het. Nes die perels en druiwe en olywe. Ek pluk vir jou smaaklike appels, soos die daar by Grabouw, in die boorde van my aldurende liefde vir jou. Jou liefkoosing is beter as wyn, jou borste is pink perskes, jou oë is soos duiwe. Ek loer in deur die latwerk van jou mooie maniere. Ons lewe is dus nie om het ewe, maar 'n bron waaruit daar weer en weer groensprute en lote spruit uit die vrugbare saad van ons onverdrote gehegtheid aan mekaar en tot wasdom kom. Die versiersels op jou voorkop is soos granaatpitte, of jy wakker is of slaap, nes van die moslimmeisies van die Kaap. Afudel van Saron, roos van die vallei, dit sal jy altyd, altyd vir my bly.